Dinsdag 19 Julie 2022. Vandag se aflewering van dit en dat en nog Warrefok. Gaan dit maar weer gaan oor die dinge wat in Europa aangaan en in die res van die wêreld aangaan. Dinge is besig om te verander en vinnig te verander. Die wêreld wat ons en wat ek in groot geword het, gaan nooit weer dieselfde wees nie. En die goed wat aan die gang is in Europa, gaan ons beïnvloed, of ons dit nou wil weet of nie wil weet nie. Dit gaan ons beïnvloed. Maar dinge lyk lelik in Europa. Die eerste ding waaroor ek wil praat, is hierdie stukkie wat ek raakloop oor Tony Blair. Western dominance is coming to an end, former British PM says. Due to the effect of the pestilence pandemic in the conflict in Ukraine, for a large part of the Western population, living standards are stagnating. Tony Blair noted in his annual lecture at the Ditchley Foundation. Western politics is in turmoil, more partisan, ugly, unproductive and fueled by social media, which affects both domestic and international affairs. Blair said, arguing that Russia's military operation in Ukraine should become a pivot point, reviving our Western sense of missions. However, according to the 69-year-old who led the UK government from 1997 to 2007, the biggest geopolitical change of the century will come from China, not Russia. We are coming to the end of Western political and economical dominance. The world is going to be at least bipolar and possibly multipolar, he predicted. Nou, ek luister na die ou se stories en ja, wonder ek net by myself, net nou die dag het ek 'n ding gepraat oor hom waar hy nou weer die Weste aangemoedig het en aanbeveel het dat hulle moet regmaak vir 'n fight met China. Is 'n warmonger hierdie ou, hy moet eintlik van war crimes aangekla geword het. Maar in elk geval, dit wat hy sê is vir my in 'n mate amper ironies. En in 'n groot mate lag ek maar net oor sy goed wat hy kwytraak. Die dinge wat hy sê, hy weier om erkenning te gee dat die Weste het al hierdie ellende en armoede wat nou op die burgers van die EU val, het hulle op hulle gebring. Hierdie leierskap het dit op die mense gebring met hulle slegte keuses en daardie onverantwoordelike sanksies teen Rusland. Nou is hulle in die moeilikheid en hulle weet nie hoe om daar uit te kom nie, want die goed het mos nie 'n reverse gear nie. Vind my interessant dat hy sê dit gaan 'n bipolar wêreld wees. Hy het 'n goeie ding om oor te dink, maar dit gaan 'n multipolar wêreld wees. Dan sien ek hierdie berigie. Germany won't survive winter without Russian gas. The energy official Klaus Miller warned that while gas reservoirs are nearly 65% full, and it's better than in the previous week, it is still not sufficient to go through the winter without Russian gas. Julle kan maar pause as jy die hele ding wil lees. Ek noem hierdie net omdat dit is vir my absoluut onverstaanbaar. Europa kan nie sonder Russiese gas bestaan nie. En daar's nou mense wat allerlei stories maak en sê ja, maar hulle moes nooit hulle self so afhanklik van die gas gekry het en nie weet wat alles. Al en Trump se stories van dit is hulle eie skuld want hulle het hulle self afhanklik gemaak. Waar die vet moes hierdie mense die energie vandaan kry om hulle groeiende ekonomie mee aan te vuur? Waar? Obviously kry jy by jou bure. En Rusland is hulle bure. En die ding wat baie mense miskyk is vir 'n lang tyd het Europa die ekonomiese voordeel gehad van in alle aspekte goedkoop energie van Rusland af. Goedkoop energie. En dit word nie erken nie. Nou het hulle daai storie opgedonder en nou is hulle besig om die prys te betaal vir hulle sothede. Maar hierdie politiese elite, hulle vat mos nie verantwoordelikheid vir hulle dade nie. En dit lyk my hulle dink hulle kan vir ewig wegkom met hulle gemors. Hulle moet mooi gaan kyk wat het in Sri Lanka gebeur. En wat doen hulle in Sri Lanka met politicians. Die volgende berig is ietsie wat interessant is. Sanctions only benefit Russia-India businesses. Senior economist.
India's central bank has established a payment mechanism for Indian exports in rupees in an effort to facilitate trade with countries under sanctions such as Russia and Iran. Nou hierdie is iets om van kennis te neem. Meer en meer berigte kom uit van hoe lande besig is om hulle betalingsstelsels te wysig om by die SWIFT-sisteem en die dollarhandel verby te kom. En dit begin stadig maar seker in plek kom. Ek het vanoggend in 'n Skidmarks daaroor gepraat oor wat nou gebeur met die mobile payments ook in Asië. Stadig maar seker is die res van die wêreld besig om hulle self los te maak van die westerse finansiële stelsel. Dit gaan dinge moeilik maak vir die dollar, dink ek. En dan hierdie beriggie. Russia is the country hosting the most Ukrainian refugees. Not a single complaint heard about that. Children get sent to schools and Arctic camps. Mariupol is getting reconstructed. Ek stem natuurlik nie saam met wat hy sê oor die feit dat Rusland die meeste van die vlugtelinge het nie. Pole het die meeste. Maar, kom ons kyk net na die feite. Dit is hier op hierdie ding kan jy sien wat doen die Russe in Mariupol. Hulle is besig om Mariupol te herbou. En ja, nou kan almal sê, ja, maar hulle het hom uitmekaar uitgeskiet, wat nie heeltemal waar is nie hoor. Daar is baie stories al gepraat daaroor. Die Oekraïense weermag, veral daai Azov-brigade, het geweldig baie skade gedoen in Mariupol en geboue doelbewus vernietig daar. Maar die Russe is besig om te herbou. En wat vir my interessant is dat die westerse media glad nie dekking gee aan die rehabilitasiewerk wat die Russiese weermag en die Russiese regering doen in daardie dele wat oorlog getuister is nie. Nee, al wat ons hoor is van al die wapens wat in Kiev ingegooi word. Wapens, oorlog, oorlog, oorlog. Daar's nie staatsmanne of diplomate nie, net mense wat oorlogvuure aandryf. Dan is hier 'n antwoord wat iemand gegee het op daai artikel. I did read that fact. The West doesn't care where these refugees end up, but the West and its media were screaming kidnapped when Ukrainians were applying for Russian passports now. Ja, dit het ons nou oor baie gelees al in hierdie absolute waansinnige eensydige houding van die media. Dit gaan op 'n stadium terugkom en hulle in die gat byt hoor. Dan het ons hierdie artikel. Ek het vroeër gister of vroeg vanoggend het ek 'n Skidmarks gepubliseer wat gaan oor die Green Deal in Ghana. En ek sal voorstel julle gaan kyk maar na daai ding hoor. Dit hanteer die uitwerking van hierdie sogenaamde Green Deal op lande. En dit is verstommend hoe Ghana verwoes is met die Green Deal op hulle energie. Hulle energie sektor wat verwoes is en soos wat Tucker Carlson sê, yippie, no more emissions, we don't have any electricity left. En die groot ding wat ek uit hierdie beriggie wil uitvat is die invloed wat die dryf van die WEF is agter hierdie ding om die boere sogenaamd organic te kry. Kyk wat sê hierdie ou. Acting President, hunger made worse by punishing war. Ranil Wickramasinghe says sanctions triggered by the Ukraine conflict are deepening his country's food crisis. Speaking at a forum on famine, he said that 6 million Sri Lankans are malnourished. He noted how fertilizer supplies, interrupted by the international response to Moscow's actions, had hit rice production by 30%. Dis nou die ou wat nou waarneem as president in Sri Lanka, maar hy praat actually nonsens hierso. Hy vertel nie die hele storie nie. Hulle, die Sri Lanka regering, het die boere in Sri Lanka al 'n ruk terug, 'n paar seisoene terug, begin druk om af te klim van fertilizers af en organic te gaan. En toe het hulle voedselproduksie in mekaar getuimel. Presies wat in Ghana gebeur het. Hierdie Green Deal is 'n scam. Dan sien nou net nog 'n beriggie, ek het net al daaroor gepraat. Germany warns it will not survive winter without Russian gas. Nou ja, julle kan maar stop as julle die hele ding wil lees. Net weer 'n waarskuwing. Hulle weet hulle het moeilikheid, maar wat doen hulle? Nog sanksies. En dan hierdie is interessant.
Iran signs a multi-billion-dollar oil and gas agreement with Russia's Gazprom. The oil and gas deal is reportedly the largest in Iran's history. Nou hier, Iran is 'n land wat heeltemal geïsoleer is ekonomies deur die westerse sanksies. En kyk nou hoe begin sy verhouding met Rusland daai beeld verander. En as jy op die wêreldkaart gaan kyk, ek het nie geweet dat Iran en Rusland is so naby aan mekaar nie, ek het dit nooit besef nie. Maar in elk geval, hierdie hele sanksies veldtog is besig om die wêreld te verander. En daai wêreld verander tot nadeel van die sogenaamde Weste. En dan is hierdie maar net 'n stukkie inligting. Putin heads to Iran for talks with Iranian and Turkish leaders. Russian President Vladimir Putin is scheduled to arrive in Tehran Tuesday for Astana peace process trilateral talks with Turkish and Iranian counterparts. Nou ja, julle kan maar stop en die ding heeltemal klaar lees. Al wat ek weet is die wêreld van die westerse wêreld, terwyl hulle besig is met hulle oorlogmal agenda, is Rusland besig om 'n nuwe handelswêreld aan mekaar te sit. En die Weste gaan spyt wees oor dit wat hulle gedoen het reg in die begin met die sanksies teen Rusland. Want in die verlede, Gaddafi wou weg van die dollar af vir sy olie, toe verwoes hulle sy land te maak om dood. Dieselfde het gebeur met Saddam in Irak. Hy wou nie meer dollars hê vir sy olie nie, en toe, jy weet wat het gebeur, Irak is van die map af gebombardeer, en Saddam is doodgemaak. Maar nou, hulle die sanksies begin teen Rusland, en toe sê Rusland, right, dan ditch ons die dollar, en ons gaan ons eie betalingssysteem aan mekaar sit, vir die mense wat met ons wil handel dryf, en klaar. En nou die ongelukkige ongemaklikheid, is die Amerikaners kan nie Rusland uit mekaar uit gaan bom nie, want hulle sal hulle gatte sien. En hulle weet, hulle kan dit nie waag nie. So hulle moet eintlik, maar net doodstil op hulle stoeltjie sit en kyk hoe val dit wat hulle oor jare opgebou het, word daai totalitaire greep, magsgreep oor die wêreldhandel, word hy gebreek. Ek het nou die dag ergens gelees, iemand praat van die United Snakes of America. En vir my is dit nogal baie toepaslik. En dan, hoe dan anders? Dan moet daar 'n Warrefok moment ook wees. En dan kom ons hier by die Warrefok oomblik, en waar kom hy vandaan? Geen ander plek as uit die Oekraïne uit nie. En geen ander plek as uit Zelensky se kabinet uit nie. Hoor wat raak hierdie man kwyt. Kiev names conditions for peace talks with Moscow. Peace negotiations with Moscow will make sense only after Russia's defeat on the battlefield, Ukrainian Foreign Minister Dmitry Kuleba has declared. I tell all partners a simple thing. Russia should sit down at the negotiating table after defeat on the battlefield. Otherwise it will be the language of ultimatums again. Nou ja, ek kan maar stop en verder lees. Ek seker verstaan hoekom sê ek dis 'n Warrefok. Warrefok kom hierdie ou uit. Hulle gebruik te veel van daai wit poeier daar in Kiev as jy my vra. Heeltemal te veel. Hulle leef in een of ander alternatiewe wêreld wat ver van die werklikheid af is. Hy wil Rusland uit Kiev uit hê. Hy en wie? En jy dink miskien NATO, jy moet maar die NATO goed gaan lees wat ek gepubliseer het en so. NATO is nie 'n match vir Rusland nie, en hulle weet dit. En dis hoekom daar nog nooit westerse soldate in Oekraïne neergesit is nie. Hulle bly maar op wapens stuur en hoop daai Oekraïense soldate kan die ding doen, maar dit werk nie. Die Weste het hulle self lekker bankrot gekry, en in dieselfde asem het hulle self sommer ontwapen. En dit, met hierdie sotheid, met hierdie man kwytraak, Russia must be defeated. Dit is die Warrefok oomblik waarop ek afklim van hierdie stories af. Nou ja, ek hoop jy het geniet, en klap daai like, en kap daai subscribe, en lekker aand vir julle.